Gebed vir 'n oorvloedige lewe, deel 7. Hierdie is 'n shout-out na my vriendin Alzana. Dankie dat jy my weer geïnspireer het om te begin bid vir 'n oorvloedige lewe. Waarvoor het jy oorvloed nodig? Hierdie is gebede vir oorvloedigheid. Ek het 'n kosbare vriendin wat 'n Bible journaling werkswinkel reël. Dis bid ek nou vir haar vir 'n oorvloed van persone wat dit bywoon. Oorvloed van golden nuggets wat uitgedeel word tydens die werkswinkel en 'n oorvloed van radikale getuienisse. Ek het 'n ander vriendin wat deur 'n baie ernstige trauma werk. Ek bid vir haar vir 'n oorvloed van ondersteuning en rigting van hoe om as 'n victorious oorwinnaar uit te stap deur hierdie trauma. Ek het 'n ander vriendin wat sy finansies 'n bietjie broekskeer gaan. Dis bid ek vir haar en haar familie vir 'n oorvloed van gemaklike en maklike oplossings gedurende hierdie tyd. Soos hierdie prentjie, mag hulle altyd die oorvloed sien. Ek bid gereeld vir oorvloedige openbarings vanaf God, maar ook die tyd, die oorvloedige tyd, sodat ek dit kan gaan verwerk. Hierdie reeks van gebede is 'n alfabetiese reeks, so ek is nou by J. Ek sal die link hieronder plaas na die ander video's toe. Ek wil verklaar oor jou lewe dat jy so 'n oorvloedige lewe sal hê soos Job. Mense dink nie baie aan Job se rykdom nie. En verder dat dit net sal groei van krag tot krag, van glorie tot glorie. Job 1 vers 3 sê dat Job was die rykste man in die area met 7000 skape. Skape was gebruik vir kos en klere. So, dis bid ek vir jou vir oorvloedige kos en klere. Soveel klere dat selfs Carrie Bradshaw van Sex and the City sal jou loos maak. Job het verder 3000 kamele gehad. Nou, kamele was die vervoermiddels van die antieke tye. En hy het nie net een vir sy elkeen van sy huishouding gehad nie. Nee, hy het sommer oorvloedige vervoermiddels gehad, soos 'n hele vloed van voertuie. So mag ons ook bid vir daardie oorvloedige vervoermiddels. Het jy al die film Arthur gekyk? Daar sit hy in al sy snaakse karre. Vader, mag ons ook bid op 'n emosionele vlak dat ons al die hulpbronne sal ontvang om te gaan. Dalk sit jy heiliglik in die wildernis van eensaamheid, maar jy het nodig om oor te trek na die beloofde land van ondersteuning en liefde. Ons bid vir die 3000 kamele wat jou in styl sal vat na die beloofde land. Al die hulpbronne wat jy benodig om te vernuwe en te verander. Kamele was ook die BMW van die antieke tye. Die Volkswagen Paulus was 'n donkie, so jy mag maar cheeky wees en cheeky gebede bid. Dit laat my dink aan hierdie stukkie van Sex and the City. It is class all the way. I was a waitress and 25%, very nice. When I'm representing you, it's class all the way. Job het ook 1000 beeste gehad. Dit was ook vir melk, kos en klere. Melk was 'n luxury in daardie antieke tye. So dis mag ons ook maar meer bid vir die luxuries in die lewe. Vir die Woolies inkopies, vir die Hug and a Mug koffie en nie net vir Frisco koffie nie. Beeste was ook verder 'n manier van inkomste, om beeste te koop en te verkoop. So dalk kan jy ook begin bid vir 'n vermeerdering van inkomste strome. Dalk om te begin koekies bak as 'n tuiste skepper. Dalk meer kliënte en tenders by jou werk. Job het ook 500 donkies gehad, wat die gewone tipe van vervoer was, soos ons vroeër gesien het met die kamele. So nie net wil God ons bless met die best of the best nie, maar ook sommer met die gewone dinge in die lewe. Ons moet leer om meer ons begeertes voor God te gaan neerlê, soos ons bucket list items, maar ook ons gewone dinge, soos byvoorbeeld bless sommer ons petrolverbruik ook, of maak dit lekker is om skorrelgoed te was, of plaas 'n seëning op die waspoeier sodat dit lekker lank kan hou. Die mees interessantste gedeelte van die hele Job-verhaal is dat al sy besittings het verdubbel, die oomblik toe hy deur sy struggle gewerk het.
Wat daarvan as al ons besittings ook verdubbel vir elke moeilike tyd waardeur ons deurwerk? Kom ons maak dit prakties. Jy het nou net op die internet gaan opsoek vir gebede vir oorvloedige lewe. En môreoggend, wanneer jy na jou motor toe stap, staan daar nou 2 identiese motors in jou oprit. Dis hoe radikaal hierdie seëning is. So mag ons ook maar bid vir hierdie dubbele portie blessing wat op Job was vir elke moeilike tyd waardeur ons werk. Dit is die silwer randjie op elke hindernis, né? Josef, ons is nog steeds besig met die Here, die geldversamelaar. Genesis 47 vers 14 en Josef het al die geld versamel wat in Egipte land en in die land Kanaan te vinde was. Die koninkryk van die duisternis het al soveel van ons gesteel en hier kom een persoon, Josef, en versamel al die geld. Hoe radikaal is dit? Ek verklaar ook nou dit oor ons lewens, dat alles wat al reeds van ons gesteel was, dat het nou terug versamel sal word. Net soos wat Josef die geld terug versamel het. Op 'n emosionele vlak kan ons ook versamelaars word van die goeie dinge, want God is die God wat goeie dinge laat groei en vermenigvuldig. Ek versamel goeie inspirerende stories. En net soos wat die skrywer van Judas geskryf het, van 'n vermenigvuldiging, so glo ek ook dat dit wat ons aktief versamel sal vermenigvuldig word. Judas 1 vers 2 mag barmhartigheid en vrede en liefde vir Here vermenigvuldig word. So wat versamel jy? Josef van Arimatea. Josef van Arimatea gee vir Jesus 'n graf. So die Josef van Arimatea is 'n baie diep simboliese verhaal. Baie dieper as wat 'n mens besef as jy net 'n vinnige klein dosis Bybelstudie doen. Josef van Arimatea was deel van die Sanhedrin. Die Sanhedrin was die top inner circle van al die Jode. Die hiërargie op daardie stadium het so gelyk. Jy het skrifgeleerdes, fariseërs en sadiseërs gekry. En dit was die mense wat vir Jesus laat kruisig het. Nou oor hulle was daar 71 uitgesoekte VIP baie spesiale Sanhedrin. En Josef van Arimatea was deel van hierdie 71 sirkeltjie. Ek het al stories gehoor van die fariseërs wat die mense, die gewone nie geleerde Jode, so uitgebuit het, so rykdom vir hulle self versamel het, dat daar nou nog, indien daar argeologiese opgrawings gedoen word, op die fariseërse huise, waar hulle rooi wyn ontdek van $5,000 of R65,000. En al hulle rykdom het gekom vanuit die uitbuiting van die Jode. Hulle het versamelings gehad van rooi wyne. En hier kom Josef en Josef gee vir Jesus sy graf. Hy het waarskynlik sy hele loopbaan, sy hele lewe op die spel geplaas om so 'n bold move te maak. En dis waarvoor ons op nou bid. Dit is 'n gegewe feit dat daar is ernstige uitbuiting tans hier in ons pragtige land. Die Gini koëffisiënt in Suid-Afrika is die hoogste. Dit beteken dat die vallei tussen arm en ryk word net al hoe groter. En hier vat Josef van Arimatea 'n bold move om dinge reg te stel. Ek bid ook dat sulke radikale stappe geneem sal word hier in Suid-Afrika soos Josef se. Mag jy 'n oorvloedige week hê.